Dis woorde wat reg deur die Bybel verskyn. Dink daaraan en vergeet nie. Beide verwys na 'n menslike eienskap, iets wat in ons gedagtes, ons verstande plaasvind. Beide is werkwoorde en teenoorgesteldes. Om daaraan te dink is om nie te vergeet nie, en om te vergeet is om nie daaraan te dink nie. God sê dikwels aan sy volk om aan al die dinge wat hy vir hulle gedoen het te dink. Om aan sy genade en sy goedheid teenoor hulle te dink. Soveel van die Ou Testament bestaan uit wat die profete aan die volk, die Hebreëse volk gesê het, om nie te vergeet wat die Here vir hulle gedoen het nie, maar ook die belangrikste, dat hulle nie moes vergeet wat hulle roeping in hom was en watter type mense hulle moes wees as gevolg van daardie roeping nie. Psalm 77 vers 12. Ek dink aan die dade van die Here. Ja, ek wil dink aan u wonder sy die voortyd. Is dit enigszins anders vir ons vandag? Beide op korporatieve vlak en selfs nog meer op persoonlike vlak? Hoe maklik is het nie om te vergeet wat God vir ons gedoen het nie? Hierdie week kyk ons na hierdie belangrike beginsel van om daaraan te dink soos wat het in Deuteronomium weergegee word en om nie God se wisselwerking in ons lewens te vergeet nie. Baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam SSL. Ons is hierdie week by les 10 vir 27 November tot 3 Desember en dit is dink daaraan vergeet nie. Dink daaraan vergeet nie. Ons geheeteks vir hierdie week is Deuteronomium 9 vers 7 en dit lees soos volg. Dink daaraan vergeet nie hoe jy die Here jou God in die woestyn vertoren het nie. Van die dag af dat jy uit Egipte land uitgetrek het, totdat jy by hierdie plek gekom het, was jy wederstrewig teen die Here. Deuteronomium 9 vers 7, ek lees weer. Dink daaraan, vergeet nie hoe jy die Here jou God in die woestyn vertoren het nie. Van die dag af dat jy uit Egipte uitgetrek het, totdat jy by hierdie plek gekom het, was jy wederstrewig teen die Here. Deuteronomium 9 vers 7. Ons sê baie welkom aan leraar Louis Burger, wat hierdie week weer saam met ons die lesie bespreek. Baie wel. Baie dankie David. Vir die voorreg om saam met jou te kan wees om hierdie les te doen. En ek glo die Here het vir ons 'n groot seën in hierdie les weer 'n keer hierdie week. Onse Vader wat in die hemel is, ons is dankbaar dat ons vandag weer hier by mekaar kan kom om hierdie les te kan bespreek, wat vir ons weer lesse leer en vir ons wys dat ons die regte keuse moet maak om U te dien en om ons te leer en te wys wat dit beteken om waarlik kinders te wees. Dankie vir die voorreg wat ons het om hierdie lesse te kan doen en ons vra Here dat U ons deur die Heilige Gees sal lei vandag soos ek en David hierdie les gaan bespreek en dat U vir ons die nodige wysheid sal gee om dit aan die kinders oor te dra en dat die boodskap van die les reg mag deurkom. Is my gebed in Jesus naam. Amen. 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 Ja, die les leraar is dink daaraan vergeet nie. En dis nogal 'n probleem waarmee ek sit, is vergeet. As ek die ding neerskryf nie, vergeet ek dit. En as ek dit neerskryf, vergeet ek waar ek dit neergeskryf het. So ja, dis nogal Die onthou storie is nogal 'n probleem vir my. Ek dink is 'n siekte, miskien in die familie of in die tyd waarin ons leef, ek weet nie. Maar hoe dit ook al sy, leraar se gedeelte op Sondag is, dink aan die reënboog. Nou dis 'n goeie ding om aan te dink, leraar, deel met ons daar so asseblief. Ja, dankie David. Jy weet, dis snaaks dat ons of eintlik is dit nie snaaks nie, maar is interessant dat ons terugvat reg na die begin toe waar die eerste woorde dink daaraan of dink aan dit gegee is aan Noag toe hy die ark het gekom het. Jy weet, in vandag se lewe is daar soveel mense wat as hulle 'n reënboog sien, party mense verwonder hulle aan die reënboog, party mense ry maar net aan, hulle merk nie as die reënboog op nie.
En party mense en die oorgrote meerderheid weet nie eers wat die reënboog beteken. Hulle weet nie eers dat, soos die lesie vir ons dit aandui, om te dink aan die reënboog is om te dink en te weet dat die wêreld deur 'n vloed verwoes was. Heel eerstens dui dit op die oordeel wat God oor die wêreld gehad het. Met ander woorde, daar was 'n oordeel en daar kom weer 'n oordeel, maar die reënboog dui ook aan die belofte wat God gemaak het dat hy die aarde nie weer sal verwoes met water nie. Maar hy gaan dit nie met water verwoes nie, hy gaan dit met vuur verwoes. En dis die interessantheid daarvan, met ander woorde, die oordeel kom weer, maar die oordeel kom nou net in 'n ander vorm. En dit is vir my verstommend dat die mense van vandag glad geen waarde heg eers aan die reënboog nie. Ek meen as hulle nie eers onthou wat die reënboog beteken nie en hulle kinders nie eers dit kan leer nie. Hoe leer hulle kinders ander dinge? Maar dit was vir my mooi gewees in hierdie lesie toe dit hierso dit uitgebring is dat die belofte was nie net gemaak met aan Noag en al die diere en alles op die aarde nie. Die belofte was gemaak aan die aarde ook. Die aarde self. Jy weet, en dit is 'n groot belofte wat die Here gemaak het. En hy het gesê, ek stel die boog in die lig ook sodat ek kan onthou dat ek nie weer die aarde gaan verwoes nie. Nou ek meen die Here sal ons nou nie vergeet nie. Ons weet die Here kan ons nou nie dit vergeet nie, maar vir ons, dit het vir ons daar gestel dat ons kan onthou. Nou jy sien, hoe maklik is dit vir ons om te vergeet? Ons kyk hierson na die Israelitiese beweging uit Egipte uit. Hoe maklik was dit vir hulle om te vergeet? Ek meen, Moses was skaars vir 40 dae op die berg toe maak hulle 'n goue kalf. Ek meen, daai beweging om so gou te vergeet, en dit is hoekom hierdie dink daaraan, en die opskrif van ons les hierdie week, dink daaraan, vergeet nie, hulle doel was, die doel selfs met die reënboog was, om dit aan jou kinders te vertel, en aanhou aan jou kinders te vertel, sodat jy ook deur die repetisie, wat jy aan jou kinders vertel, nie vergeet nie. Jy sien, so jy vergeet self nie, en jou kinders, jy vertel het aan jou kinders vergeet nie, hulle vertel het aan hulle kinders, en so deur repetisie hou ons aan om te onthou dat daar 'n oordeel was, en dat God 'n belofte gemaak het in die reënboog, dat hy nie weer die aarde wou verwoes nie. En ons sien die verwerping daarvan, van die reënboog van God, reg net na die vloed, toe Nimrod hulle die toring van Babel gebou het. Ek meen, hoekom het hulle die toring van Babel gebou? Sodat hulle nie weer gaan sterf in 'n vloed nie. Maar so hulle daar al klaar weer reeds die belofte van die Here verwerp en die belofte van die Here vergeet. En dit is 'n kort rukkie net na die vloed. So jy weet om te dink daaraan en te onthou is baie belangrik en dit is die kernwoorde wat deur hierdie lesie gaan. En as ons elke dag nou sal bespreek, sal jy ook sien dat die kern wat uitkom is, dink daaraan en onthou, sodat jy onthou en jou kinders en jou kleinkinders ook kan onthou en nie vergeet nie. En deur repetisie kan ons dan onthou om dinge te leer. Want dis al hoe ons mense maar dinge eintlik leer, is maar deur repetisie. Amen, amen. Baie dankie, leraar. Baie waar. Die vraag hieronder natuurlik die volgende keer wat jy 'n reënboog sien, dink aan God se beloftes. Hoe kan ons leer om al daardie beloftes te glo? Luisteraars, kykers, asseblief hier op ons YouTube-blad, op ons webtuiste of op ons Facebook-blad, gesels saam met ons en los u kommentaar ook in die kommentaar gedeeltes hieronder. Maandag 29 November, die vorige dag wat voor jou gewees het. Nou soos ons nou goed al weet en wat ons al van tevore gesê het ook is dat Deuteronomium is waar Moses met die kinders van Israel praat, die geslag wat op pad is om die beloofde land in te gaan. Want hulle ouers het gesterf in die woestyn, hulle wat teen God opgestaan het, wat 40 jaar deur die woestyn was. Hierdie is nou hulle nageslag en hy is besig om met hulle te praat, net voordat hulle gaan aangaan. En in hoofstuk 4 van Deuteronomium, hier van vers 32 tot 39, vra hy hulle 'n paar vrae. Hy sê eerste vir hulle, doen ondersoek,
Kom ons lees dit. Deuteronomium 4 vers 32 tot 39 en ons en dit lees soos volg. Want doen toch onderzoek naar die vorige dag wat voor jou gewees het. Van die dag af dat God mens op die aarde geskaap het en van die einde van die hemel tot bij die ander einde van die hemel. Of so iets groots gebeur het of iets dergelijks gehoor is. So God sê, dit wat ek met julle gedoen het, hoe ek julle verlos het, kyk een bykie, gaan doen navorsing in die hele geskiedenis van die wereld, daar ooit so iets gebeur. Vanaf vers 33, het een volk die stem van die Here uit die vuur hoor spreek, soos jy gehoor het, en in lewe geblei, in die lewe geblei, of het een God probeer om vir hom een nasie uit een ander nasie te gaan neem, dier versoekinge, dier tekens en wonders, en dier oorlog, en dier een sterke hand, en een uitgestrekte arm, dier grootskrikwekkende dade, soos die Here julle God, met julle voor jou oë in Egypte gedoen het. Jy self het het te sien gekry, dat jy kan weet dat die Here God is, daar is geen ander buiten hom nie. Uit die hemel het hy jou sy stem laat hoor, om jou te onderrig, en op die aarde het hy jou sy groot vuur laat sien, en jy het sy woorde uit die vuur gehoor, en omdat hy jou vaders liefgehad het, en hulle nageslag na hulle uitverkies het, en hy self jou deur sy grote kracht in Egypte uitgeleid het, om nasies groter en machtiger as jy, voor jou uit te verdrywe, en jou in te bring om hulle land aan jou as erfenis te gee, soos dit vandag is, daarom moet jy vandag weet en ter harte neem, dat die Here God is, bo in die hemel en onder op die aarde, daar is geen ander nie. So hier, sê hy vir hulle, gaan soek een bykie, en gaan kyk bykie of hierdie volgende ding al ooit gebeur het, het o God ooit so direct met sy uit die hemel uit die donderwolk uit met die volk gepraat, of homself blootgestel in die rivier, hierdie groot wonders wat gedoen is toe jy in Egypte was, toe jy uitverlos het, het jy ooit gehoor van die begin van die skepping of so iets gebeur het, bly jy, vraag jy vir hierdie vraag, al hierdie dinge, het jy ooit gehoor van so iets nie, hou dan in gedachte, onthou hierdie dinge, want het sê vir ons, die vorige dag wat voor jou gewees het, onthou dit, gaan doen onderzoek, en onthou wat die Here gedoen het, onthou die dade van die Here. En dan kom in Deuteronomium 4 vers 40, en 40 sê, en dis nou die vers net na wat ons nou gelees het, so wat is Godse doel met hierdie hele ding wat hy nou dier Moses hierso vir die volk vertel het, en jy moet sy insettinge en sy gebooie hou wat ek jou vandag beveel, dat het met jou goed en jou goed kan gaan met jou kinders na jou, en dat jy die dae mag verleng in die land wat die Here jou God jou vir altyd sal gee. So wat is die slotsom? Wat is die punt waartoe hy gedryf het? Kyk hoe groot jou God is. Kyk hoe wonderbaar die Here is. Kyk hoe die jou verlos deur iets wat nog nooit gehoor is op die aarde nie. Deur sulke wonderdade. Wees dan gehoorsaam aan hom. Dien hom in gehoorsaamheid. As die vraag hieronder sê, hoe verteenwoordig hierdie voorbeeld die plan van verlossing soos dat in die Nuwe Testament weergegee word? Wat het Jesus vir ons gedoen, en hoe moet ons op wat hy vir ons gedoen het, reageer? So ons weet wat Jesus vir ons gedoen het, hy die hemel verlaat, hy het onsself verneder, hy het mens geword, en hy het diensbaar gewees aan die sondige mens, hy het nie gekom gediend te word nie, maar om te bedien, hy het mense gesond gemaakt, hy het mense gevoed, en toe het hy ons dood, die ewige dood gevat, hy het die straf vir sonde op hom gedra, hy het die loon van die sonde gedra van die mens, hy het alles opgegeef vir ons, want hy is lief vir ons. Wat is ons reaksie daarop? As jy my lief het, bewaar my gebooie. Een vraag ons moet kyk, Openbaring 14 vers 12, maar ons ken het ons baie goed, hier kom die leidsaamheid van die heiliges te pas, hier is hulle wat die gebooie van God en die geloof van Jesus bewaar. So God roep ons, omdat hy ons verlos het, tot gehoorsaamheid, maar gehoorsaamheid uit liefde vir hom, vir wat hy vir ons gedoen het. Leraar, iets wat leraar wil bijvoeg daar, voor ons dinsdag toe gaan? Ek het net hierso, aan die einde, het ek maar net opgemerk, jy weet, God het sy kant gebring, hulle moes nou hulle deel doen, wat eenvoudig beteken het, dat hulle hom moet gehoorsaam. Amen. Dit kom weer net soos die vorige lesse deur askese.
Yes. Die Here het vir hulle alles gedoen, en al wat hy vir hulle gesê het, is, julle moet nou kies. Julle kan die verordeninge hou, en by die wette bly, en julle sal, en ons sal het later in die les ook sien, geseend wees, of julle kan afwyk, en julle sal nie geseend wees. En dit kom maar net weer recht terug tot by keuse, en dit is van recht van die begin af van die Bybel, dat ons maar van die begin af, maar net weer terugkom na keuse. Amen, baie dankie. Dankie leraar. Dinsdag sê, neem jou net in acht, dat jy nie vergeet nie. Dankie leraar. Ja, jy weet, hierdie neem jou net in acht. Jy weet, kan jy amper sê, neem jy net in acht, dat jy nie vergeet nie. Jy weet, hier het die Here in Deuteronomium 4 vers 9 en 23 het hy met die volk gepraat op 'n anderste manier en daar's ander werkwoorde in die vertaling wat uitgekom het hierso. Nie, hy het nie gesê julle of ons of so iets nie. Hy het nie in meervoud gepraat nie. Hier het hy spesifiek gepraat en het kom 'n bietjie verder af in die paragraaf, die tweede paragraaf onder die eerste vraag, kom dit af dat dit is precies dieselfde woorde wat die Here gebruik het toe hy met Adam gepraat het. En hy het vir Adam gesê, jy weet, jy moet jy kan van alles van die tuin van Eden eet, al die bome en al die vrugtebome kan jy eet, maar net van die boom van kennis en goed en kwaad mag jy nie eet nie. So hy het spesifiek daar met Adam gepraat. Maar hier kom hulle nou op die kant, op die rand van die, voor hulle ingaan in die nuwe land Kanaan in. En hier is daar nou weer 'n ander manier wat die Here nou praat. En hier praat die Here nou met die menigte volk, maar hy praat individueel eintlik met elke een van daai persone in die volk. En dis wat vir my baie mooi was hierso, dat die taalgebruik van die Here het verander en hy het nie in meervoud met die volk gepraat. Hy het gepraat sodat hulle dit kan sien as vir jouself. Dis hoekom neem jy net in ag dat jy nie vergeet nie. En dit was vir my baie interessant hoe die Here daar met hulle gepraat het. En dit is belangrik dat want elke een is verantwoordelik vir sy eie saligheid. Nie meervoud nie. Elke persoon van ons is verantwoordelik vir ons eie saligheid, ons eie keuses en ons maak ons eie besluite. Dit is hoekom die Here hier met hulle gepraat het en in enkelvoud met hulle gepraat het dat elke een sy besluit maak vir die Here. En dis hoekom Josua ook aan die einde gesê het, maar vir my en my huis ek kies die Here. Jy weet, hy het vir homself gekies. En dit kom later ook hierso, en dis wat ek net nou vroeër genoem het, is hierdie oordra van hulle van die tye wat die Here vir hulle gelei het uit Egipte uit, wat hulle aan hulle kinders moes oordra vanuit Egipte uit, alles wat die wonderwerke wat die Here vir hulle gedoen het, al daai dinge moes hulle aan hulle kinders vertel sodat hulle kinders kan onthou en sodat hulle kan onthou, want dit was belangrik dat hulle moes onthou. En dan wat hier in die einde, die vraag hier in die einde is vir my baie interessant. Hoe het nie, want ek het my bril kry, hoe het nie net ander mense nie, maar ook jy daarby gebaat om van jou ondervinding met die Here te hoor nie? Hoe het die oorvertelling van hoe God jou gelei het, jou gehelp, om nie net te vergeet nie, vergeet hoe hy jou gelei het nie. Jy weet, wanneer jy, elke keer wanneer jy getuig van hoe die Here jy, jouself, hoe jy tot bekering gekom het met die Here, is dit 'n kans vir jou om terug te gaan in jou verlede en te gaan onthou, waar was jy gewees, waar vanaf het jy gekom en waar vanaf het die Here jou gebring tot op hierdie punt waar jy nou is. Dit is om te kan onthou. En dit is hoe mevrou White ook ons geskryf het. Sy het geskryf, ons moenie vergeet hoe die Here ons in die verlede gelei het.
want dit zal ons geloof versterken in die toekomst. En baie mense en baie van ons vergeet van wat in die verlede gebeur het, en ons, dan kan onthou ons nie die, wat, hoe die Heere ons daar gelei het nie, en dan kom ons op een punt wat ons geloof sterk moet wees, en dan is ons geloof nie sterk nie. Nou, in jou, ek denk is in jou, ja, in woensdagse les, jou volgende lesie wat jy doen, vertel hulle precies een storiekie van hierdie, en dit is nogal baie interessant, ook van vergeet, hoe die Heere jou in die verlede gelei het, en jy vergeet daarvan. En dit is baie belangrike storiekie wat daar uitkom. Maar jy weet, hierdie help vir ons baie, as ons oor ons ondervindinge vertel, hoe die Heere ons gelei het, en as jy een persoonlijke getuienis kan lewer. Ek meen, as enige iemand een persoonlijke getuienis in die kerk lewer, dan versterk dit die wat om ons is, ook in hulle geloof. En dis kom ek altyd vir mense sê, maak een lys, as jy bid oor iets, maak een lys, skryf dit neer, en wanneer die Heere die gebed antwoord, skryf dit neer, sodat wanneer jy eendag mismoedig raak, dan kan jy daai gaan teruggaan in die Heere, jy kan sien hoe die Heere jou gebed geantwoord en jou geloof kan weer versterk word in die Heere. En dit is wat ons nie moet vergeet nie, ons moet nie vergeet hoe die Heere ons in die van tevore gelei het. Amen, baie dankie leraar. Ek moet ook nie vergeet hierdie oulike wit pensie agter my. Prachtig in my windjie. Sien het vir haar ook baie welkom vir haar morele ondersteuning. Amper vergeet ek van haar, my skattebolletjie. Sagste pensie in die wereld. En selfs hierdie windjie is 'n groot seën wat die Heere vir my gegee het. Om sulke liefde te kan ervaar. En as ek by jou is en ek hou haar vas, en sy so lief vir my, dan is dit ook vir my om te onthou hoe goed die Heere vir my is. Maar leraar is reg, hier so by woensdag vir 1 december sê, eet en versadig word, dan begin het nou, hier waar praat van een van ons wereldkonferentie se leiers, hy sê vrou, kom by die lughawe, klop van die vliegtuig af, en toe hoor hulle bagasie is weg. En net daar, so baie jare terug, net daar, sak hulle voor almal in die publiek op hulle knie en hulle bid en vraag die Heere asseblief om hulle gasie terug te bring. En baie jare daarna gebeur dieselfde, gedeelte van hulle bagasie is weg en die vrou sê vir haar man, sy sê, ach toe maar die versekering sal het betaal. So ja, dit is nogal een baie goeie voorbeeld van vergeet. Want het gaan nou goed, ons het nou versekering, ons het maar nou nie meer die Heere nodig om hom te vraag nie, want ek die versekering sal het dek. Nou interessant genoeg, hier so by Deuteronomium hoofstuk 8, vir woensdag, vooral ons met vers 7 tot vers 18 lees, is bietjie lang, maar ek wil het graag vir ons lees. Deuteronomium 8 van vers 7 sê, want die Heere jou God bring jou in een goeie land, een land van waterstrome, fonteine en onderaardse riviere wat in die laagtes en op die berge uitkom, een land van koring en gars en wingerdstokke en vyebome en granate, een land van olierijke olyfbome en heuning, een land waarin jy brood sonder skaarste sal eet, waar niks jou sal ontbreek nie. Een land waarvan die klippe yster is, en uit die berge waarvan jy koper sal uitkap, en jy sal eet en versadig word, en die Heere jou God loof oor die goeie land wat hy jou gegee het. Neem jou in ag, dat jy die Heere jou God nie vergeet, deur sy gebooie en sy verordeninge en sy insetting, wat ek jou vandag beveel, nie te hou nie, so dat jy nie miskien eet en versadig word nie, en mooi huise bou en bewoon, en jou beeste en jou kleinvee vermeerder, en jou silwer en goud vermeerder, ja, alles wat jy het vermeerder, en jou hart hom dan verhef, dat jy die Heere jou God vergeet, wat jou uit Egypte land uit die slawehuis uitgelei het, wat jou dier die groot en vreeslike woestijn gelei het, dier giftige slange en skerpioene en het dorsland sonder water, wat vir jou water uit klipharde rots laat uitkom het, wat jou in die woestijn manne laat eet het, wat jou vaders nie geken het nie, om jou te verootmoedig en jou te beproef, om uiteindelik aan jou goed te doen, en jy in jou hart dink, my krag en my sterkte van my hand, het vir my hierdie rykdomme verwerwe, maar dink aan die Heere jou God, dat het hy is wat jou krag gee om rykdom te verwerwe, dat hy sy verbond kan bevestig, wat hy aan jou vaders met die eed beloof het, soos dit vandag is. En dit is so mooi gestel. Nee? In vers 18 sê hy, dis die Heere wat vir jou krag gee, om rykdom te kan vergader. So pas op nou,
as die Here jou seën en jy het oorvloed en jou skuur loop oor en dat jy nou begin groot kop kry en sê, ja, kyk net hoe goed is ek, kyk net hoe goed het ek gewerk en alles wat ek by mekaar gemaak het en al die rykdom en o, kyk net my kar, mense, ander ouens ry stik in ou kar en ek het hierdie nuwe kar want ek het hard gewerk, ek verdien dit, is nou my wysheid en is my insig, is my vernuf wat dit teweeg gebring het. Ons het besop daarvoor, want o, dit gebeur so maklik, nee, dit gebeur so maklik. Die Here, dit sê hier so, dat hulle vergeet, sou hulle vergeet van die verlede, sal hulle vergeet hoe die Here hulle deur 'n groot en vreeslike woestyn sal lei, hoe hy uit klipharde rots vir hulle water tevoorskyn gebring het. Gaan hulle vergeet, dis die Here wat al hierdie dinge vir ons gedoen het. En daarom, soos wat leraar se vraag was, daar so by Dinsdag, dat, hoe het die oorvertelling van hoe God jou gelei het, jou gehelp het, om nie te vergeet hoe hy jou gelei het, om getuienis te lewer, om vir die kinders daarvan te vertel, wat hulle moes gedoen het, en moet sy hulle nageslag ook vertel, hoe groot hand van die Here wat hulle gered het, uit Egypte, en hulle gelei het dier die woestyn, die groot wonders, ons moet dit in gedagte hou, dit sê jy so in die lesie, daarom terwyl hulle voorspoed geniet het, het Moses vir hulle gesê, om te onthou dat alles wat hulle gehad het, net dier die Here se toedoen was, en dat hulle nie dier die materiële seëninge wat hy aan hulle gegee het, mislei moes word nie. Eeuwe later het Jesus self een gelykenis van een saaier vertel om sy volgelinge en die skare teen die verleiding van die rykdom te waarsku. Jy kry dit in Markus 4 waar hy gelykenis is waar die saaier saai en dan val het op die harde grond, het val dus in die onkruid. En die onkruid is ons nou weer die worries oor die wêreld, oor die lewe, skies my Engels. En ek moet dit betaal, ek moet daai ding kry, ek moet dit koop, ek moet toch daai ding besit. En die Heer het ons gewaarsku, ons moet ook versigtig wees vir dit. Die vraag hieronder, ek sluit af met dit, dit maak nie saak hoeveel geld en materiële besittings ons besit nie. Ons is allemaal vlees en bloed wat wag om begrawe te word. Wat behoort het aan ons oor die gevare van die rykdom te sê? Wat kan veroorsaak dat ons behoefte aan die enigste een wat ons van die graf kan red, sal vergeet? So weer jy as broers en sisters, antwoord saam met ons, deel die gedagtes asseblief in die kommentaar hieronder. Materiële besittings is die seëning van die Here af, maar dit kan ook 'n struikelblok wees. En dit kan, mens kan dink, die Here seën my, want omdat ek so oulik is. Maar nee, die Here seën my ten spyte dat ek nie oulik is nie, en omdat hy lief is vir my. En dit is hy wat my die vermoë gee, om hierdie rykdom en hierdie gawes te kan hê. Leraar, donderdag, vir 2 Desember sê, dink daaraan dat jy 'n slaaf was. Dankie, leraar. Ja, dankie, David. Dink daaraan dat jy 'n slaaf was. Hulle daarby ons eerste vraag het, hulle klompie verse vir ons gegee, en dan sê hulle daarso, wat wou die Here gehad het, dat hulle spesifiek nooit moes vergeet nie, en waarom? Jy weet, daai verse dui vir ons aan, dat hulle was in slavernij gewees. Dit moes hulle nooit vergeet nie. Hulle was in slavernij gewees, hulle het 7 dae week gewerk, die farao het hulle tot op die uiterste toe gewerk, hulle het geen rus gehad nie, niks nie. En die Here het hulle daar uit, en as jy net na Deuteronomium 5 vers 15 kyk, net die eerste vers, dan sê hy, ek het julle uitgelei uit Egypte uit die slavernij uit, en dat julle my Sabbatdag kan onderhou. So jy weet, dit is deel van die dinge wat die Here dan geïmplementeer het, dat hulle die Sabbatdag kan onthou. En nou sê hulle hier, so dis nog vir my interessant hier, dat hulle sê hier so, die orthodoxe jode vandag nog, vier nog steeds die paasoffer. En hulle sê, dit is 'n paasoffer aan die Here, wat by die huise van die kinders van Israel in Egypte verbygegaan het, toe hy die Egiptenaars getref het, maar ons huise het hy gered. En hulle vier vandag nog daai paasoffer, die orthodoxe jode. Maar jy weet, dit is van belang vir ons ook. Hierdie dink daaraan dat jy 'n slaaf was.
Ons was slawe van sonde gewees. Net soos die Egiptenaar slawe was onder Farao gewees, wat ook sonde simboliseer, want hulle het afgode aanbid en alles, dit is ook een sondige nasie gewees, waarvan God hulle verlos het om een heilige volk te wees, een volk wat veronderstel was, let wel, veronderstel was om een voorbeeld vir die rest van die wereld te wees, en te wys dat hulle een volk van God geseën is van God, omdat hulle sy gebooie onderhou. En dit is wat hulle toen nie gedoen het nie. So dis nie soek om die volk nie meer een voorbeeld was nie, en die Here hulle later aan verwerp het, die Joodse volk verwerp het, omrede hulle nie gevolg het in sy insettinge en sy verordeninge. Nou dis vir my interessant, want ons is slawe van sonde, so dat het betrekking op ons ook, en dit is ook om Paulus in Efesiërs 2 vers 8 tot 13 skryf, en ek gaan het lees, en hy sê hierso, want uit genade is julle gered deur die geloof, en dit nie uit julle self nie, dit is een gave van God, nie uit die werke nie, so dat niemand mag roem nie, want ons is sy maaksel, geskape in Christus Jesus, tot goeie werke, wat God voorberei het, sodat ons daarin kan wandel. Daarom onthou dat julle wat vroeger heidene in die vlees was en onbesnedenis genoem word deur die sogenaamde besnedenis in die vlees met die hande verrig word, dat julle in die tyd sonder Christus was, vervreemd van burgerskap van Israel en vreemdelinge tot ten aansien van die verbonde van die belofte, sonder hoop en sonder God in die wêreld. En hy sê duidelik hierso, dat die heidene en ons kan geklassifiseer word as die heidene. Want ons was nie Jode nie, ek meen as jy 'n Jood, ek's nie 'n Jood nie, en ons wat nie geklassifiseer word as Jode nie, word geklassifiseer as heidene. So ons het nie die besnydenis ondergaan wat die oorspronklike Jode ondergaan het nie, van Abrahamse geslag nie, maar ons het die besnijdenis van die hart ondergaan, deur die Here. En dit is vir my hierso belangrik om uit te wys, dat ons word deur die genade van Jesus gered. So wat se werk het ons dan eintlik? Met ander woorde, ons is gered uit sonde uit, sodat ons kan verkondig aan die mense daar buite, dat Jesus Christus ons verlosser is. En dis die belangrike punt, wat uitkom, dink daaraan dat jy 'n slaaf was. Ons, wat gered is deur Jesus se bloed, is nou, ons is vry, vry van die sonde, en dit moet ons opgewonde maak, dit moet ons bly maak, en ons moet daai kan uitvat, na die mense buiten toe en sê, het jy geweet, die Here kan jou sonde van jou wegvat, maak die saak hoe groot jou sonde is nie, die Here kan het vir jou wegvat. En dan hierdie laaste stukkie wat Ellen White geskryf het in die lesie, was vir my ook mooi, wat sy gesê het, dit sou vir ons heilsaam wees, om elke dag 'n uur aan die bepeinsing van die lewe van Christus te bestee. Ons moet punt vir punt neem, en die verbeelding toelaat, om elke toneel te begryp, veral slottonele. As ons so oor sy groot opoffering vir ons pyns, sal ons die standvastiger vertroue in hom kry, sal ons liefde opgewek word, en sal ons in 'n voller mate deur die Gees vervul word. Wie van ons pyns elke dag 'n uur oor wat die Here vir ons gedoen het? Daai kruisiging hoofstuk, vat ons daai kruisiging hoofstuk, en ons lees dit deur elke dag, en bepeins 'n uur oor wat die Here vir ons gedoen het aan daai kruis. Ek dink as ons dit elke dag doen, soos sy hier skryf, kan jy nie anders te dat jou lewe verander sal wees nie. Dit is onmoontlik. Jou lewe sal verander word, jy sal 'n herlewing hê, en dit sal vir jou die vreeslikste, mooiste en die allerbeste nuus wees, wat jy met ander kan deel. Amen, baie, baie dankie leraar. Vrydag het 3 vraag, en ek wil hier leraar moet bietjie help met die vraag kortliks. Die eerste vraag lees soos volg, het sê, bespreek die vraag oor hoe rykdom
En natuurlijk, rijkdom kan baie relatief wees. Ons mag dink ons is arm, maar vergelijk met ander mense is ons eintlik skatryk, nê? Maar hulle vra, hoe kan dit ons beïnvloed? Hoe dit ons op 'n geestelike, op ons geestelikheid kan inwerk? Op watter manier kan diegene wat geld het, hulle geestelikheid teen die gevare wat oorvloed inhou, beskerm? Nou, hulle vra oor basies, wat is die teenmiddel dat jou rykdom maak dat jy afvallig van die Here is? Wat sal jy daar voorstel? Kijk, ek was in die situasie gewees. Ek het die lewe gelewe. Ek het die lewe gelewe maar tot die uiterste toe. Ek het geld gehad, ek kon maak wat ek wil, as ek iets gesien het, ek het gekoop. As ek 'n nuwe kar wou gehad het, ek 'n nuwe kar gekoop. Ek het daai leefstyl geleef. Nou nie soos die ryk mense nie, maar ek het daai leefstyl geleef. En ek moet vir jou een ding sê, David, in daai tyd wat ek daai leefstyl geleef het, was my verhouding glad nie met die Here waar hy moet gewees het. Want ek het meer gefokus op, ek verdien hierdie geld, ek het het verdien, en ek het minder gekyk na die Here wat het voorsien het vir my, en ek het het nie oorteelkundig spandeer nie. En die gevolg daarvan was, dat ek daarna in groot skuld was. Jy sien, die ding is, wanneer een mens sit met baie geld, die eerste ding wat gebeur is, is jy vergeet die hand van die Here wat daai geld in jou hand geplaas het. En jy aanbid wat jy het in jou hand, en jy aanbid nie die Here wat het vir jou gegee het. En dit is precies wat die mense in die begin, in armse tyd ook gedoen het. Die edelgesteentes het die hele wêreld volgelê. En hulle het hulle huise mooi versier, en hulle tuine mooi gemaakt met edelgesteentes, en plante, en mooi blomme, en alles. En hulle dit aanbid as afgoderij. Hulle dit aanbid, en hulle het nie die God aanbid, wat dit vir hulle gegee het nie. Ek dink dis die groot gevaar van rykdom, op einde van dag raak dit jou afgod. Hierdie besittings raak jou afgod en hulle kom in die plek van God nie. Precies, jy moet nederig bly en sorg dat jou verhouding met die Here reg is, en dan sal die Here jou hart oopmaak om daai rykdom op 'n oordeelkundige manier te gebruik om na andere uit te reik, en jy sal meer geseën word deur die Here soos jy uitreik. Amen, en soos het die Heer gesê het, in gedagte hou, dat het is die Heere wat my seën. Hierdie kom precies alles in die hand van die Heere uit. Nee. Kom, ons gaan naar die tweede vraag toe, ons tyd hardloop uit. Dit sê, praat oor die eindtoneel in Christusse lewe in die klas, en wat het aan ons sê, oor Godse liefde vir ons, en hoekom ons nooit die werklikheid van sy liefde moet vergeet nie. Wat ander dinge kan jy aan dink, wat die goedheid van God openbaar, en hoekom ons altyd daar die werklikheid in gedagte moet hou. Nou luisteraars, kykers, weer eens, gesels met ons oor hierdie vraag wat gevra word, deel asblief die gedagtes met ons, hierdie is 'n baie mooi vraag, en daar kan baie persoonlike antwoorde uitkom van dinge wat jy miskien ervaar het, van waar God sy goedheid en liefde geopenbaar is. Kom, ons gaan naar die derde vraag toe. Dit sê, terwyl sommige wetenskaplikes sê dat daar nooit 'n wêreld waar 'n vloed was nie, ten spyte van die Bybelse weergawe en ook die reënboog as bewys daarvan, sê sommige ook dat daar geen 6-dag skepping was nie, wat natuurlik die 7-dag Sabbat wat gedenk moet word insluit. Wat behoort het aan ons te sê oor hoe kragtig en negatief kultuur op geloof kan inwerk? Nou wow, die mense sien dit vandag, hoe kultuur besig is om te sê, man, jy kan maar 'n nuwe lewe neem, al is die kind al klaar gebore. Jy is jy 'n man is en jy dink jy's 'n vrou, van jy kan 'n vrou wees. Jy kan 'n vrou klere aantrek, net soos jy wil. Man kan maar 'n man trou, en 'n vrou kan maar 'n vrou trou, en selfs 'n predikant word, 'n leier van 'n kerk, 'n sogenaamde Christenkerk. Dit is vreeslik hoe die kultuur geloof ingedoen het, of sal ek sê, teen geloof gaan, en soveel mense met hulle saamsleep, ons lewe in 'n tyd soos daar nog nooit gewees, miskien soos Sodom en Gomorra was, dis ook om die Here sê, en die laas sal wees, is die daar van Sodom en Gomorra, waar kultuur heeltemal immoreel geraak het. Jy moet nie waag om te sê, dis immoreel nie, wees jy om te oordeel, nee? Leraar, iets wat leraar met ons wil deel, ter afsluiting?
Ja, ek wil net sê, baie vraagie nummer 2, wat vir my daar baie mooi is, is ek het hierdie week, ons werk, ons Wat sê we nog had, van Tiste Geloof werksboek deur met ons doopklas, en ek het die nagmaal studie gedoen met hulle hierdie week, en die geestelike gawes, en jy sal nie vir my glo, daai studie, hoe die studie oor die nagmaal weer vir my nuwe betekenis gekry het. En dit pas ook so mooi hierin, om te onthou, jy weet, daai nuwe verbond, daai nuwe instelling wat die Here gemaak het, spesiaal vir sy disippels, vir ons om te onthou, en sy kruisiging te kan onthou. En dit is ook so wonderlik, en ja, ek moet maar net dit noem, dat die nagmaal het weer op niet betekenis vir my gekry, hierdie week wat verby was. Ja, het is nogal interessant, leraar, ek het gisteraand die Bybelstudie gedoen. En raai waaroor het die Bybelstudie gegaan? Die nagmaal. Die nagmaal. En raai wat gee ek vir môre Sabbat? Ek moet die nagmaal bedien. So ja, ons het dieselfde ervaring daar, nuwe betekenis. En ja, ja, die Here is goed vir ons. Leraar, baie dankie dat leraar saam met ons die les bespreek. Dit is altyd lekker om leraar se insaag te hoor. Baie dankie. Dis 'n plesier. Kijkers, baie dankie ook, en luisteraars, dat julle by ons ingeskakel het, druk asseblief die duimpje knoppie, sluit ons aan deur in te teken, as jy dit nog nie gedoen het nie, en ons vra asseblief dat jy ook hierdie programma sal deel met jy vriende, en ook met jy vijande, en ons meer mense na die waarheid toe kan bring. Voordat ons tot ziens sê, kom ons, sluit ons oor. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie lessies, wat ons weer herinner, om jy te onthou. Om te onthou, Heer, hoe goed jy vir ons was, hoe goed jy vir ons is, want Heer, dit sal ons dra in die toekomst, dit sal ons nederig hou, en ons altyd laat besef, Heer, ons het die almagtige groot God. Dankie, Heer, vir jy geest, dat ons ook dan herinner aan hierdie dinge, om ons nederig te hou, altyd soekend na jy en jy liefde, en jy waarheid. Heer, mag jy liefde en jy waarheid ook deur ons straal, en deur ons werk, so dat ander mense ook aangeraak sal word. Tot volgende week, Heer, sien ons asseblief, bid dit in Jesus se naam, Amen. Tot volgende week, Godsryke seën.